Hallo, is Maritza van die Herald. Ons wil net vandag, is ons hier by Dr. Johan Naudé. Ons wil net bietjie by hom hoor wat basies om te doen as jy sien dat jou hond vergiftig is. Hierdie saak kom verskriklik baie voor deesdae. Dr. Naudé, wat kan ons doen as jy sien jou hond is vergiftig? Goeiemiddag, Maritza. So ja, dit is ongelukkig iets wat ons deesdae baie baie sien. Dit kom meestal voor in jou vroeë oggendure, want dis maar skelms wat wil inbreek by jou wat jou honde vergiftig. So hulle gooi gewoonlik worsies oor die muur of brood oor die muur met die gif organofosfaat of carbamate. Dis sulke klein swart korreltjies wat hulle in dit sit en dan gaan eet jou honde dit. So die eerste tekens wat jy sal sien, jou honde blaf en so, en die volgende oomblik begin hulle opgooi en hulle kry verskriklike spiertrillings. Wanneer jy dit sien, dan is die gif al klaar in die hond. Jou heel beste stappe dan om te neem, eerst om vir EPR te bel of jou sekuriteitsmaatskappy sodat hulle jou in jou huis kom oppas. Want die skelms is op pad, hulle is daar vir 'n rede. Die tweede een is bel die veearts, kry die hond so vinnig as moontlik by jou veearts sodat ons die hond kan naarmaak, goed in die oog gee om naar te maak sodat hy kan opgooi. Al die gif wat nog nie opgeneem is nie kan uitkry en die teengif kan in die hond kry om te help. En as dit baie ernstig is, dan sit hulle self op 'n drip sodat ons hulle kan probeer deurtrek. Maar tyd is verskriklik belangrik. Binne minute tot 'n uur kan jou hond gaan van lewendig tot heeltemal dood. So dit is baie belangrik om dit so vinnig as moontlik by ons in te kry. En dan ook baie belangrik, al die opgooi, al die worsies wat nog steeds daar is, is 'n groot gevaar vir jou en vir al jou ander honde ook. Hulle kan nie daaraan gaan lek of gaan byt nie en jy self moet ook nie daaraan gaan vat nie. Spuit dit weg met 'n tuinslang, kry dit so ver as moontlik weg, maak jou honde in die huis toe, want jy gaan die een hond inbring en in die volgende oomblik gaan jy die volgende hond moet inbring en die volgende hond moet inbring. So baie belangrik, maar wees verskriklik versigtig want hulle vergiftig die honde vir 'n rede. Hulle wil inbreek en hulle vergiftig gewoonlik nie net jou huis nie, hulle vergiftig jou buurman en jou buurman se buurman. Al die huise in 'n hele straat vergiftig hulle al die honde en dan breek hulle by iemand in. So wees verskriklik versigtig. Daar's 'n mite dat jy vir die hond moet seepwater of ouma of so iets ingee. Dis absoluut vals. Daai seepwater brand net verder die darmes en die gif self brand die darmes en op die ou en dan gaan die hond dood van 'n darminfeksie. As jy die hond iets wil ingee, soutwater. Jy wil hom basies net so naar as moontlik kry om so vinnig as moontlik op te gooi. Maar ek gaan jou sê, dit vat vir jou baie langer om die hond genoeg soutwater in te gee om hom naar te maak as wat dit vir ons vat om hom naar te maak om op te gooi. En die teengif is baie belangrik en ongelukkig is die teengif net beskikbaar by ons, want dit is self ook gevaarlik as dit nie reg toegedien word nie. En dis basies dit. Baie dankie, dokter.